Welkom by vandag se leersessie. In hierdie video gaan ons 'n kritieke komponent van regsetiek en praktyk in Suid-Afrika ondersoek, artikel 35 van die Wet op Regspraktyk, wat handel oor die kosteberamingskennisgewing vir regsdienste. Dit is 'n noodsaaklike instrument om deursigtigheid, kliëntbeskerming en professionele aanspreeklikheid in die regsberoep te verseker. Die Wet op Regspraktyk, NR 28 van 2014, is uitgevaardig om die regsberoep in Suid-Afrika te hervorm en te reguleer. Artikel 35 fokus spesifiek op die kennisgewing van kosteberaming, wat verseker dat prokureurs en advokate duidelike, vooraf kommunikasie oor verwagte regskoste verskaf. Artikel 35 van die Wet op Regspraktyk beskryf belangrike bepalinge wat prokureurs en advokate moet volg rakende kosteberamings en kliëntkommunikasie. Aanvanklik bepaal artikel 35(1) dat 'n skriftelike kosteberaming aan kliënte verskaf moet word voordat enige regswerk begin. Hierdie skatting moet die verwagte koste vir die dienste wat aangebied gaan word, uiteensit. Die kennisgewing moet 'n uiteensetting van verwagte kostes insluit, wat beide professionele fooie en uitgawes soos hoffooie en reiskoste dek, en verseker dat kliënte hul finansiële verpligtinge verstaan. Uurtariewe of vaste fooie moet gespesifiseer word, en enige potensiële bykomende kostes moet bekendgemaak word. Artikel 35(2) vereis dat prokureurs of advokate moet verduidelik hoe koste bereken word, wat uurlikse fakturering, vaste fooie of gebeurlikheidsfooie kan insluit. Indien koste die aanvanklike skatting tydens die regsproses oorskry, bepaal artikel 35(3) dat die regspraktisyn die kliënt onverwyld moet inlig en 'n hersiene skatting moet verskaf, wat die kliënt ingelig moet hou en hulle in staat moet stel om besluite te neem oor die voortsetting van die proses. Daarbenewens moet regspraktisyns verseker dat kliënte die finansiële implikasies van die dienste verstaan om onverwagte koste te voorkom. Hierdie skatting moet die verwagte koste vir die dienste wat aangebied gaan word, uiteensit. Die kennisgewing moet 'n uiteensetting van verwagte kostes insluit, wat beide professionele fooie en uitgawes soos hoffooie en reiskoste dek, en verseker dat kliënte hul finansiële verpligtinge verstaan. Uurtariewe of vaste fooie moet gespesifiseer word, en enige potensiële bykomende kostes moet bekendgemaak word. Artikel 35(2) vereis dat prokureurs of advokate moet verduidelik hoe koste bereken word, wat uurlikse fakturering, vaste fooie of gebeurlikheidsfooie kan insluit. Indien koste die aanvanklike skatting tydens die regsproses oorskry, bepaal artikel 35(3) dat die regspraktisyn die kliënt onverwyld moet inlig en 'n hersiene skatting moet verskaf, wat die kliënt ingelig moet hou en hulle in staat moet stel om besluite te neem oor die voortsetting van die proses. Daarbenewens moet regspraktisyns verseker dat kliënte die finansiële implikasies van die dienste verstaan om onverwagte koste te voorkom. Artikel 35(2) vereis dat prokureurs of advokate moet verduidelik hoe koste bereken word, wat uurlikse fakturering, vaste fooie of gebeurlikheidsfooie kan insluit. Indien koste die aanvanklike skatting tydens die regsproses oorskry, bepaal artikel 35(3) dat die regspraktisyn die kliënt onverwyld moet inlig en 'n hersiene skatting moet verskaf, wat die kliënt ingelig moet hou en hulle in staat moet stel om besluite te neem oor die voortsetting van die proses. Daarbenewens moet regspraktisyns verseker dat kliënte die finansiële implikasies van die dienste verstaan om onverwagte koste te voorkom. Indien koste die aanvanklike skatting tydens die regsproses oorskry, bepaal artikel 35(3) dat die regspraktisyn die kliënt onverwyld moet inlig en 'n hersiene skatting moet verskaf, wat die kliënt ingelig moet hou en hulle in staat moet stel om besluite te neem oor die voortsetting van die proses. Daarbenewens moet regspraktisyns verseker dat kliënte die finansiële implikasies van die dienste verstaan om onverwagte koste te voorkom. Die kosteberaमिngskennisgewing in artikel 35 van die Wet op Regspraktyk speel 'n deurslaggewende rol in die aanmoediging van deursigtigheid en verantwoordbaarheid in die regsberoep. Deur 'n kosteberaming aan te bied, stel prokureurs en advokate hul kliënte in staat om ingeligte keuses oor hul regsverteenwoordiging te maak. Hierdie praktyk help om verwagtinge te bestuur, misverstande oor koste te verminder en etiese standaarde binne die regsveld te ondersteun. Ten slotte is die begrip van die kosteberamingskennisgewing noodsaaklik vir die handhawing van 'n billike prokureur-kliënt verhouding. Dit beskerm kliënte en verseker dat regslui hul verpligtinge nakom.